julle, my naam is Sportsie. Vandag wil ek julle tel van my skilderye met die Volkswagen Beetletjies op. My eerste motortjie was 'n Volkswagen Beetle, of 'n Volkswagen kewertjie soos ons dit genoem het. En ek hoop julle geniet dit vreeslik om dit in te kleur en julle kan in enige kleur dit doen. Volkswagenkies kom in klomp verskillende kleure. En dit gaan maar daaroor dat dit so ikoniese ontwerp was en dat dit vir baie mense vreugde gegee het om dit te ry en te gebruik en ek hoop julle sal baie geniet om dit in te kleur. Please remember to like, share and subscribe to my YouTube channel. And regards, Sportsie.